Goed, goeiemiddag graad 12 en welkom bij vandaag se les. Goed, ons gaan vandaag bykie kyk naar die CV en die dekbrief. Dit val onder jou formele brieven, maar daar word specifiek daarna verwijs als jij dit moet schrijven. Dat ek net gaan gaan kyk hier. Hallo Kyle, ek sien jy is daarom weer bij vandaag. Goed. Excuse, laat ons net terug gaan daar. En die toemaak. Asai. Goed, hier is een voorbeeld van een dekbrief. Nou, als we kijken naar dekbrief, ons het na die dag gekyk naar die formele brief, so hierdie gaan ook een formele brief wees, so sy formaat gaan ook formeel wees. Goed, als we kijken, hoe begin ons met een formele brief? Je begin met jouw adres aan hierdie rechterkant. Goed, ons kan daar sien, daar is Kiewietstraat 43. Onthou in Afrikaans staan die nommer altijd na die straatse naam. In Engels is het andersom. In Engels zou ons eerst die nommer skryf. Maar in Afrikaans staan die nommer na die naam van die straat. En die straatse naam, kijk mooi, dit is één woord. In Engels skryf ons Church Street, twee woorden. In Afrikaans is dit Kerkstraat, één woord. Goed, so straat is altijd vast aan die woord. Goed, Kiewietstraat 43, dan Kuruwater 8023. Onthou, as jy die adres skryf, jy hoef nooit jou eie adres te gebruik nie, jy kan een fake adres maak, so jy kan enige adres, jy kan daar net skryf Skoolstraat 1, as jy wil, van elke liewe brief wat jy skryf, of as jy adres moet gebruik. Die dorp ook, dit hoef nie die dorp te wees waar jy bly nie, het kan enige dorp wees, jy kan self besluit wat jou adres is. En die code, diezelfde. Als jy nie weet wat die code is nie, jy kan enigiets aan neerskryf. 1, 2, 3, 4, 0, 0, 0, 1, 8000, enige iets. Daar moet net een code staan. Goed? En dan jou adres. Ek weet nie, hoe kom het hulle om so geskryf het, 2019 moet daar wees, hulle het misschien een bykie probeer indruk. Ach, jou datum, hoor nou. Die datum moet uitgeskryf word, so jy gaan nie skryf 12/09/2019 nie, jy skryf 12 September 2019. Goed, so dit is dan jou adres wat hierdie kant kom. Dan gaan ons naar die linkerkant toe, dan is dit die persoon vir wie jy skryf sy adres. Goed, hierdie is een voorbeeld van een dekbrief, die dekbrief kom saam met jou CV, so jy gaan, jou CV moet nou instuur as jy aansoek doen vir werk. So hierdie gaan vir 'n maatskappij wees, waarvoor jy aansoek doen. So, ons gaan hier so sê die personeelbestuurder, of jy kan net sê die bestuurder. Ons het met die brief van die pers, het ons gesê, jy sê altyd die redakteur, want hy is die hoof van die koerant of van die tydskrif. As ons vir winkel skryf, dan sê ons altyd die bestuurder. So jy kan nog steeds dit hou by die bestuurder. Bestuurder, dan met een hoofletter. Goed. Dan die plek waarvoor jy aansoek doen, sy naam. So die maatskappij, sy naam waarvoor jy, waar jy wil gaan werk. Best Grow. Goed, onthou by die formele brief, as jy vir een winkel skryf, dan gaan jou winkel sy naam hier kom. So as jy vir die koerant skryf, is dit die koerant sy naam. As dit 'n tydskrif is, is dit vir die tydskrif. So daar is altyd die naam van die plek vir wie jy skryf. Dan, hulle adres, posbus 44, jy kan een posadres of een straatadres gebruik, dit maak jy saak nie. Dan George, die dorp en die kode, 6529. Hierdie ook, jy kan dit opmaak, dit hoef nie iets te wees wat regtig is nie. Jy kan self besluit wat dit is. Onthou net, sê nou maar dit is een plek wat sê nou maar dalk iets met die see te doen het, of so iets, en jy weet, en dit het iets met die see te doen, dan gaan die dorp ergens by die see moet wees, dan gaan het Durban, of Kaapstad, of Port Elizabeth, of iets moet wees. Goed, so, kyk na die inhoud van jou brief, en dan kan jy besluit waar jy gaan bly, en waar die persoon vir wie jy skryf bly. Goed, dan begin ons om. Ons begin altyd een formele brief met geagte meneer of geagte mevrou.
As jy die ou se naam ken, dan kan jy sy of sy van ken, kan jy sy van byskryf. As jy nie weet of het 'n man of 'n vrou is nie, gaan jy skryf geagte meneer of mevrou. Dan gaan meneer en mevrou met hoofletters wees. Goed, hierso sê ons geagte meneer Jansen. So meneer is met 'n klein letter, Jansen is sy van, so dis met 'n hoofletter. Goed. Dan gaan ons sê, dan is dit weer hier waar jy gewoonlik sê waaroor gaan jou brief? Hier sê jy dit is aansoek om betrekking. So aansoek om betrekking, dit beteken aansoek om om te werk by hulle. Projekbestuurder, skole, entrepreneurs. Goed, hierdie sal dan die werk wat hulle geadverteer het. Dit sal dan wees wat jy hier inskryf. So hulle sal vir jou sê, jy moet 'n CV skryf, om aansoek te doen vir projekbestuurder van skole, entrepreneurs of so iets. So dit is wat jy sal kry in jou stukkie wat hulle vir jou sê waar jy moet skryf. Goed, dan gaan jy jou drie paragrawe hê. Hierso het hulle vier paragrawe. Dan daar gaan jy nou maar net sê waar het jy hulle advertensie gesien? Waar het jy, so kom ons kyk wat sê hulle. Ek doen graag aansoek om bogenoemde betrekking soos op die webblad recruit.net geadverteer. Goed, so jy gaan daarso sê, jy doen aansoek vir daai werk en waar het jy die advertensie gesien? Ek glo dat my ondervinding en kwalifikasie aan al die vereistes vir die posisie voldoen. Dan gaan jy sê ek is tans in my finale jaar of jy gaan sê ek werk tans by wat ook al die plek se naam is. Soos jy vanuit my CV kan aflei, 'n passie vir ons land se jong mense. Met my betrokkenheid by Oranje se stadstuin het ek besef dat daar 'n geweldige behoefte is aan die bewusmaking, 'n awareness van hoe om die natuurlike hulpbronne rondom jou te gebruik en te ontwikkel. Met my grootword jare op 'n plaas en betrokkenheid by AgriMark se groentetuin ontwikkeling en bewusmaking in die gemeenskap, rus dit my toe met 'n verstaan van hoe 'n gemeenskap dink en hoe om mense betrokke te kry. Goed. Hulle gebruik baie groot woorde en goed hier, so jy gaan 'n rukkie moet beplan aan wat jy gaan skryf en onthou. Dis first impressions, eerste indrukke. So jy moet seker maak dat jy weet waarvan jy praat en as hulle jou dekbrief lees, gaan hulle sê ja, ons wil definitief sy CV sien. Dit klink asof hy die werk sal kan doen. Goed. Die projekte wat Best Grow tans aan die gemeenskap in George bied, loop parallel in die projekte waarby ek in my internskap by Overberg Ontwikkeling en Ondersteuning betrokke was. Goed, so in die eerste paragraaf sê jy waar het jy van hulle gehoor, waar was die advertensie, in die tweede paragraaf bietjie meer van jouself en die derde paragraaf sê jy bietjie iets van die maatskappy, so jy moet bietjie uitvind. Wat doen hulle, wat het hulle al gedoen? So dat het daarom lyk asof jy weet wat hulle doen en waarmee hulle besig is. Met my betrokkenheid by die Junior Stadsraad van Kaapstad is ek blootgestel aan hoe kinders dink en waartoe hulle in staat is en juist daarom glo ek dat dit my bevoeg maak vir die posisie waarvoor ek aansoek doen. Dan dit maak my opgewonde om te dink dat ek aan die voortou kan wees om jong mense op te lei in 'n nuwe en opwindende denkrigting, om hulle bewus te maak van nuwe werksmoontlikhede sowel as die bewaring van die natuur en om sodoende deel te wees van 'n nuwe generasie. Goed, so dit is nou sy paragrawe wat hy nou geskryf het. Dan slot reël, so dan ietsie om op die einde net saam te vat, 'n kort sinnetjie. Kontak my gerus by 0768061012 of sy e-posadres kevin.b@mailme.com sodat ons my aansoek in meer diepte kan bespreek. Goed. Dan die iwe, onthou dit is hoe ons altyd 'n formele brief afsluit en jou Kevin Boysen en daai is sy handtekening. Goed. Jy kan nie daar skuilnaam gebruik nie want jy doen mos nou aansoek vir die werk, so hulle moet weet wie jy is. Goed, so hierdie is jou dekbrief. Dit beteken, dit kom bo op jou CV, so dit kom voor jou CV. Goed. So hierdie gaan vir hulle 'n bietjie meer vertel van jou en hoekom jy die werk wil hê. Goed. So dit is die formaat is formeel. So dit is die formaat is 'n formele brief. Goed. Dan kom ons by die CV. Nou CV's het baie verander oor die jare.
Die vorige CV's lyk heeltemal anders. Vandaagse CV's lyk meer so soos hierdie ene. Omdat die tegnologie ook maar verander het en alles op rekenaars gedoen word en jy klomp goed kan bysit. Meeste mense sit deesdae 'n foto ook by. Hulle sit hulle Facebook blad by en al sulke goed om net meer inligting oor hulle self te gee. Goed. So kom ons kyk wat moet in 'n CV wees. In die ou tyd was daar so baie goeders, jou CV was omtrent 5 blaaie lang, so om deur almal se CV's te gaan is vervelig en mense wil nie al daai goeders weet nie. So daar was goed soos, is jy getroud? Het jy kinders? Wat is jou stokperkies? Het jy 'n bestuurslisensie? En ook 'n kriminele rekord en al sulke goeders ook. So van A tot sit van alles van jou lewe staan daar. Wat se laerskool was jy, wat se hoërskool was jy, al daai tipe goeie. So dit is nie altyd iets wat almal nodig het om te weet nie. Goed. So kom ons kyk wat moet daarop wees. Goed, wat daarop moet wees is jou naam en jou van Kevin Boysen. Dan jou adres. Jou adres is so Kiewietstraat 43, Koerowater 8032. Kontaknommers, as jy meer as een het, daar is 'n landlyn of jou selfoonnommer en dan 'n e-posadres. Goed. So daai is baie baie belangrik, want as hulle jou wil bel om vir jou te sê jy moet inkom vir 'n onderhoud, vir 'n interview en hulle het nie vir jou 'n nommer of 'n e-posadres nie, dan gaan hulle jou CV uitgooi. So dan gaan hulle jou net nie bel nie, jy gaan nie die werk kan kry. Goed, so dis baie belangrik. Jou adres, kontaknommer en 'n e-posadres. Goed dan, professionele profiel. So dit vertel ons 'n bietjie meer van hom in terme van sy werk, van sy professie. Die bemagtiging van die jeug, die daarstel van selfontwikkeling en om ander te help om entrepreneursmoontlikhede te ontwikkel, is iets wat vir my bitter na aan die hart lê. My CV lewer bewys van harde werk en uiteenlopende werkservaring. Iets wat ek glo my juis geskik vir hierdie pos maak. Goed. So hieroor gaan jy ietsie van jouself sê van jou persoonlikheid wat pas by die werk. Hoekom wil jy die werk hê? Hoekom is jy die beste vir die werk? Wat maak jou anders? Goed, so wat gaan jou goed maak in die werk? Hoe is jou persoonlikheid en dit wat jy van hou? Jou passies, hoe skakel dit in by die werk wat jy vooraan soek doen. Goed, dan jou doelwit, jou goal. My doelwit is om deel te wees van die nuwe generasie Suid-Afrikaners, wat deur middel van entrepreneurskap, harde werk en visie uitstyg bo omstandighede. Deur deel van die opleidingsspan te wees, glo ek, sal ek nie net jong visionêers kan bemagtig nie, maar ook my eie vaardighede as entrepreneur verder ontwikkel. Goed, so in enige onderhoud, wel nie in enige onderhoud nie, maar in die meeste onderhoude, is een van die vrae altyd, waar sien jy jouself oor 5 jaar? Hoekom vra mense dit? Want hulle wil weet wat jou doelwit, wat jou goal. Goed, so waar wil jy wees? Wat wil jy bereik? Goed, so hierdie kom maar ook daarop neer. Wat, hoekom wil jy die werk hê? Wat wil jy bereik? Wat wil jy reg kry as hulle vir jou die werk gee? Goed. So sê nou maar, jou werk waarvoor jy nou aansoek doen is, sê nou maar om 'n fotograaf te wees by 'n spesifieke plek, dan kan jou doelwit, sê nou maar wees, jy wil een of ander baie groot, kom ons sê, 'n geleentheid wat plaasvind soos die Olimpiese Spele byvoorbeeld. So sê nou maar, dan kan jy sê dit is jou droom om eendag daar foto's te gaan neem en jy beplan om dit reg te kry deur by verskillende ander geleenthede soos die SA Ope of wat ook al ander geleenthede is om daar foto's te neem en jy het nou al geleer van ander mense af en so aan. So jy moet altyd 'n doelwit hê, so iets waarvoor jy werk. Goed. Dan vaardighede, dis jou skills
en karaktereienskappe, karakteristics. So, wat van jou maak jou spesiaal? Goed, vlot in drie tale. Afrikaans, Engels en Khoisa. Goed, as jy net vlot in twee tale is, dan skryf jy daar Afrikaans en Engels. As jy vlot in een taal is, dan skryf jy Engels. As jy vlot in vyf tale is, dan skryf jy alles. Vlot beteken, jy kan dit goed lees, skryf en verstaan. Goed. So jy kan, as jy, sê nou maar net, Engels en Khoisa goed kan lees, skryf en verstaan, dan kan jy daar sê vlot in twee tale, Engels en Khoisa, en jy kan sê verstaan, Afrikaans of so iets. So net om het bietjie meer inligting in te gee, dan weet hulle, goed, jy kan het nie skryf nie, of jy kan het nie lees nie, maar jy kan het verstaan as iemand dit praat. Goed, so jou hele CV gaan oor inligting oor jouself vir iemand te gee. So jy, mens sit nooit iets negatiefs in jou CV nie. Jy sê nie daar iets soos, ek lees baie swak Engels nie, nooit. Jy sê net jou positieve punte, want jy wil graag hê die mense moet jou aanstel. So as jy jou negatieve goed gaan sê, dan gaan die mense jou nie bel vir 'n onderhoud nie, want hulle wil positieve goed sien. Goed, dan sê jy hier enige iets wat jy in 'n vaardigheid het, of wat deel is van jou karakter. Kreatief. Is jy kreatief? Betroubaar. Uitsonderlike drijfkracht. Jy, so enige iets wat deel is van jou karakter, as jy voel jy is eerlik, kan jy dit daar skryf. As jy voel jy is loyaal, kan jy dit daar skryf. Hardwerkend, laat ek bietjie dink wat kan daar nog wees. Vriendelik, so enige iets wat bietjie meer sê van jou karakter, of van jou vaardighede, die dinge waarin jy goed is, skryf jy daar neer. Goed. Jy is dalk baie goed daarin om mense te bestuur, so mense luister graag na jou, dan kan jy daar so sê, goed in bestuur. So jy kan al jou goed wat jy mee goed is in, skryf jy daar neer. Goed, dan hier sê hulle relevante werksondervinding. Nou, hoekom sê hulle relevant werksondervinding? Want sê nou maar, jy het was 'n kelnerin gewees by die Spur vir 'n jaar en jy het sê nou maar koerante verkoop vir 'n jaar. Dit het niks met hierdie werk waarvoor jy aansoek doen te doen nie. So dis hoekom hulle sê relevante werksondervinding. So net die werksondervinding, die experience wat jy gekry het wat oor hierdie werk gaan, gaan jy hierso neerskryf. Goed. So nie as jy 15 werke gehad het, skryf jy alles neer nie, jy skryf net die neer wat jou gaan help met hierdie spesifieke werk. Goed, so dan hoe skryf jy dit neer? Eerst skryf jy jou datum, van wanneer af tot wanneer was jy by die plek. So, van December 2015 tot 2016 en toe weer in 2018. Goed, so mens kan sien daar in 2017 was hy op 'n ander plek. Goed, so jy skryf jou datum en dan langsaan skryf jy die plek. Oranjesig Stadstein, Oranjesig Stadstein, dit is die eerste datum. Dan het hy komma daar, komma Oranjesig vrywilliger. So in 2018 was hy 'n vrywilliger, 'n Oranjesig vrywilliger. Goed, dit beteken hy het gesê hy sal kom help sonder om betaald te word. So hy is 'n vrywilliger. Dan betrokke by die ontwikkeling van gemeenskapsprojekte. Dan skryf jy daar neer watse werk het jy daar gedoen. Sê nou maar jy het gewerk by 'n cricketstadion of 'n rugbystadion, dan kan jy hierso gesê afrigting van die rugbyspan of afrigter en bestuurder. So wat ook al jou werk was by die plek, gaan jy daar neerskryf. Goed, dan, so, jy gaan al jou datums onder mekaar neerskryf, elke keer met jou werke, hoeveel ook, sê nou maar jy 10, dan gaan na 10 onder mekaar staan. Goed, juni
tot December 2017. So nou weet ons, waar was hy gewees in 2017? O, oké, okay, hy was by 'n ander plek. Dan is dit, plaas na skool 000 Overberg ontwikkel en ondersteuningsnetwerk, internskap. Goed, so dis die plek waar hy toe gewerk het. Ja, Saivi, dis is, Kyle, dis is CV hierdie, dit is die nieuwe CV'se formaat. Goed, so ons skryf het nie meer soos in die oud tyd nie. So hierdie is nou die nuwer formaat hoe jy dit moet skryf. Goed, dan, so by hierdie, so by jou werksondervinding, wat belangrik dan is, jy skryf jou datum en die plek waar jy gewerk het en wat se werk jy daar gedoen het. Dan jou volgende datum, die plek waar jy gewerk het en wat se werk jy daar gedoen het. So hier sê hy, hy is betrokke by die ontwikkeling van projekte om skole selfversorgend te maak. Hy is betrokke by die ontwikkeling van gemeenskapsprojekte om gemeenskap betrokke by entrepreneurskap te maak. Goed, so dis sy werk wat hy daar gehad het. Dan die volgende een wat ons moet insit ook is jou opleiding en kwalifikasies. Dit beteken waar het jy gaan leer? So waar het jy jou goed, waar het jy gaan leer? Goed. So, jylle kan sien, hierso begin hulle met die laaste datum, maar jy kan het anders omskryf ook as jy wil. So sê nou maar, jy begin met jou hoërskool. Jou nationale senior sertifikaat het jy gekry in 2014 en die skoolse naam, Hoërskool Kuruwater. Goed. So, want mens weet, mas, jy moet maar skryf, jy het matriek, want baie mense het mos nie matriek nie. Goed, so jy moet daar skryf, jy het jou senior sertifikaat. Goed. Dan, in 2016, diploma in volhoubare ontwikkeling, waar het hy dit geleer? By UNISA. Goed, so die jaar waarin jy hom klaargemaak het, jy kan ook daar so skryf, sê nou maar, is 'n 2-jaar kursus, dan kan jy sê 2015 tot 2016. Dan die naam van die diploma, en waar jy dit gedoen het. En dan die een daarna, 2019, BCom, waar aan die Universiteit van Stellenbosch. Goed, so dit is al jou opleiding wat jy gehad het en jou kwalifikasie, sertifikate, diplomas, grade, al die goed wat jy gekry het. Goed, dan vir alle persoonlike ontwikkeling en leierskap. Persoonlike ontwikkeling en leierskap, dit is nou, as jy sê nou maar, deel was van 'n sekere raad, of van die universiteitse raad, of iets in jou gebied waar jy geleer het, of dalk was jy in jou werk, was jy op 'n raad gewees. So enige iets wat met leierskap te doen het, of persoonlike ontwikkeling, so iets wat jou, vir jou verbeter het, wat jou in 'n beter posisie plaas. Goed, so hulle sê, so in 2019 was hy lid van die IS Entrepreneurs Club. Goed. Dan is daar 2017 tot 2018 voorsitter van die Junior Entrepreneurs, werksaam met Kaapstad Junior Stadsraad, om bewusmaking onder skole te kweek. Dan 2015 ontvang prys vir die beste eerstejaars idee, ontwikkeling van volhoubare projekte op die platteland. 2013 tot 2014 voorsitter van Entrepreneursklub van Hoërskool Kuruwater en 2012 tot 2014 vrywilliger by Kuruwater Agrimark ontwikkeling van groentetuine. Goed, so hierdie is alles wat hierdie ou gedoen het wat iets te doen gehad het met 'n raad of 'n komitee of iets waarop hy gedien het wat hom kan help om hierdie werk beter te doen. Goed, dan die volgende een wat ons skryf, gaan jy skryf persoonlike inligting, dis die laaste gedeelte, persoonlike inligting. Goed, wat moet jy daar skryf? Jou ID-nommer, so jy skryf ID-nommer en dan jou ID-nommer langsaan. Dan onder dit vra hulle vir jou, jou taalvaardigheid. Dit is soos nou vlot in, goed, so dit beteken watse tale kan jy praat, watse tale kan jy praat, lees en skryf. Goed, so dis belangrik, het help nie, jy sê hierso, jy kan Afrikaans, Engels, Xhosa, Zulu en Sotho praat, lees en skryf, en dan as jy 'n onderhoud het, vra iemand vir jou iets in Sotho en jy verstaan hulle nie, dan gaan dit nie help nie, dan
moet jy nie daai talie opsit nie, want dan jok jy eintlik. Goed, so al die tale wat jy kan praat, lees en skryf, skryf jy dan nie op. Dan jou rekenaarvaardigheid, as jy met Microsoft Word kan werk, kan jy dit daar opskryf met Excel. Wat belangrik is, mense wil altyd hê, wel julle almal is daarom redelik op hoogte van tegnologie en julle kan met rekenaars werk, maar party maatskappye wil hê jy moet sê nou maar Excel spreadsheets vir hulle kan opstel en sekere formules kan insit. So dit is belangrik dat jy dit bysit dat hulle kan sê jy ken Excel en jy ken Word en dalk soos as mens by rekenkunde mee gaan, is dit pastel en sulke tipe programme. So al die programme, as daar Corel, as daar programme is soos, soos web design, soos webontwikkeling of so, wat jy kan doen, dan skryf jy dit ook daarby. So enige iets wat jou kan help, wat wys dat jy sekere vaardighede het. So as jy sekere goed op die rekenaar kan doen, dan skryf jy dit alles hier op neer, sodat hulle dit kan sien. Goed, met ons was het maar meer net Word en Excel, maar daar is deesdae so baie verskillende, so jy kan daar opsit alles wat jy aan kan dink, as jy baie goed is met, sê nou maar, PowerPoints, dan kan jy dit ook hier so opsit. So, of as jy een kursus gedoen het in ander type rekenaarprogram, dan kan jy dit ook daar opsit. So, hoe meer goed jy opsit, hoe beter lyk dit op jou CV. Goed, en dan die einde, waarmee ons afeindig, is dan jou referente, jou verwysings. Nou, dit is baie belangrik, dat hierdie mense weet, jy het hulle name op jou CV gesit. So, jy moet vir die mense sê, gewoonlik gee hulle vir jou een brief, een getuigskrif. So, dit sê maar net, jou naam en goed is daar op, en dan sê hulle op die brief, jy is hardwerkend, en jy doen die werk goed, en hulle sê iets goeds van jou, van hoe jy jou werk doen, en so aan, en dan is hulle naam daarop, dan kan die mense hulle bel, en sê, o, ek hoor, hierdie persoon het by jou gewerk, en vertel my bietjie, sal jy hom aanbeveel, sal jy hom recommend vir die werk, of so. Goed, so as jy besluit om vir professor Andrit Smook op te sit, dan sy selfoonnommer en sy e-posadres, dan moet jy net vir hom sê, jy het hom as 'n referent op jou CV gesit, want jy het aansoek gedoen vir werk. Dat hy weet as iemand hom bel, waaroor gaan dit. Goed, so jy skryf die persoon sy naam, sy titel en sy naam neer. Wat is sy werk, wat sy beroep het hy? Hy is 'n docent by die Universiteit van Stellenbosch. Sy selfoonnommer en ook sy e-posadres, want baie keer gaan iemand, eerder iemand anders wil e-pos en vra van jou, as wat hy hom gaan bel. So dit is belangrik, dat sy e-posadres ook daarby is, ons allemaal het e-posadresse dees. Goed, en jy kan nie net een referent opsit, en jy moet daarom so drie, en jy kan ook iemand, saam met wie jy gewerk het, voorheen opsit, jou skoolhoof, die dominee, so enige iemand wat, daarom bykie, jy kan nie jou ma of jou pa of jou oom opsit nie. Dit moet iemand wees wat nie direct by jou betrokke is nie. Goed, hierso meneer Dirk Kallenin, hy is die stadsraad lid van Kaapstad. So, hierdie ou het saam met hom gewerk op een stadium, toe hy een vrywilliger was. Sy selfoonnommer en sy e-posadres. Goed, en dan die derde een, meneer Charles Boshoff, CEO van Oranje Sigt Stadsplaas. Nou, dit is die plek waar hy ook gewerk het, en dit is die CEO, so dit is die baas van die plek. Sy selnommer, hy is nie een selnommer in nie, miskien wil meneer Charles Boshoff nie sy selfoonnommer gee nie, hy wil nie, mense moet hom pla nie, so dan sit jy net sy e-posadres in. So as hulle met hom in contact wil kom, moet hulle vir hom een e-pos stuur. Hy hou nie daarvan om sy selfoonnommer vir mense te gee nie. Goed, of jy sal iemand sy landlyn byvoorbeeld eerder opsit, as wat jy sy selfoonnommer sal opsit, as hy nie graag geplabel word. Goed, as jy nie sy e-posadres het nie, dan moet jy hom maar eerder uitvind, want jy moet met hom praat en vir hom sê,
Hoor die meneer, iemand gaan jou dalk bel, want ek het aansoek gedoen vir werk. Goed, en dan moet jy net vir hom vra, wat is jou e-posadres, want ek wil het net op my CV sit. So, dan gee mense nie om dit te gee nie, want hulle ken jou en hulle weet hoekom jy dit wil hê. Goed, want dit lyk beter as wat jy, kyk soos daai wat nou oop spasie is, dit lyk nie goed nie. So, kry dit by die persoon, skryf het neer, dan is jou CV volledig, dan lyk dit net beter. Goed, kom ons kyk bietjie, hoe sal hulle dit vir jou vra in 'n vraestel? Ek het hier so 'n paar, twee voorbeelde opgesit van hoe hulle dit kan vra in die vraestel. Goed, so dit gaan by jou lang transaksionele tekst wees, so afdeling A gaan jou opstelle wees, dan afdeling B jou lang transaksionele tekst, en dan afdeling C jou kort transaksionele tekst. Goed, dan sê hulle, vraag 2, kies een onderwerp en skryf 120 tot 150 woorde daaroor, skryf die nommer van die onderwerp wat jy kies, bo aan jou skryfstuk neer. Goed, so in hierdie afdeling kan jy kies of jy 'n informele brief wil skryf, en of jy 'n CV en dekbrief wil skryf, so jy kies een van die twee. So dis kom ek sê, is baie belangrik om altyd te lees wat jou vraag is, want anders gaan skryf jy nou dalk al twee, dit vat vrek lank, het mors jou tyd en jy kry nie klaar met wat jy moet doen nie. Goed, so kom ons sê nou ons kies die CV en dekbrief. Jou naam is Thabo Benadi. Jy het die advertensie hieronder in die winkelvenster van die pote en vlooie troeteldierwinkel gesien. Pote en vlooie troeteldierwinkel, wil jy naweek 'n ekstra sakgeld verdien? Kom werk dan by ons troeteldierwinkel. Vir meer inligting, skakel 073-684-9130. Goed, nou sê hulle, gebruik nou die advertensie en die CV op die volgende bladsy om 'n dekbrief te skryf, waarin jy aansoek doen vir hierdie naweek werk. Jy rig die brief aan die bestuurder van die troeteldierwinkel. Goed, so ons gaan 'n formele brief moet skryf. Dit is 'n brief waar jy vra, waar jy aansoek doen vir die werk. Goed, so waarmee gaan ons begin? As ons, okay, kom ons kyk eers na die CV wat hulle hier so het. Goed, so jy kan jy sien, dit is 'n baie kort CV'tjie of 'n deel van 'n CV, so kom ons kyk wat gebruik hulle. Volle naam en van Thabo Nick Benadi. ID nommer, daarso is hy, 200229002307. Adres, Vinkstraat 4, Oos-London. So daar kan jy sien weer, Vinkstraat aan mekaar geskryf, 4 aan die naastraat, Oos-London. Kontaknommer 0711234567. Sien jy, jy hoef jou eie selfoonnommer neer te skryf, jy kan enige nommer neerskryf. Belangstellings, diere, die natuur en fietsry, hoogste graad geslaag, graad 11, so dan in sy geval, in sy CV gaan hy nie hee waar hy verder gaan studeer het nie, want hy het nie, hy het graad 11 klaargemaak. Vorige werksondervinding, pas gedurende vakansies ander mense se troeteldiere op. So wat het sy vorige werk met hierdie werk te doen? Hy het gedurende vakansies ander mense se troeteldiere opgepas. Dalk was hy ook 'n karwag en 'n kelner en het hy dalk by 'n videowinkel gewerk, maar dit het niks te doen met hierdie werk nie. So dis hoekom mense dit nie noem as jy dan vir hierdie werk aansoek doen nie. Goed. En dan referente, meneer Basil Erlang en sy selfoonnommer. Goed, soos jy kan sien, hier is het net om by 'n troeteldierwinkel te werk, so dit is nie so vreeslik ernstig soos as jy moet aansoek doen vir byvoorbeeld die vorige voorbeeld wat ons gehad het nie. Dan vra hulle soos 3 referente en so aan. Hierdie is bietjie meer informeel. Dit is nie so erg formeel soos die vorige een nie. Goed, maar as ons gaan aansoek doen om 'n betrekking, gaan ons nog steeds ons formele brief se formaat gebruik. So wat gaan ons mee begin? Heel eerste gaan ons adres skryf. So wie se adres gaan dit wees? Dit gaan jou eie adres wees. Nou jy is op hierdie stadium Thabo Benadi. Goed.
So wat gaan Thabo Benardi se adres wees? Wat gaan ons skryf aan die regterkant? Wat is sy adres? Mooi. So sy adres is Vinkstraat 4. So ons gaan skryf Vinkstraat 4, Oos-London. Onder Oos-London gaan ons 'n kode skryf. Dis reg, ja. So ons gaan sommer skryf, sê nou maar 1, 2, 3, 4. Want daar is nie 'n kode nie. En ons gaan vandag se datum skryf. So jy gebruik maar altyd vandag se, die dag wat jy die brief skryf, jy gebruik altyd daai datum. So dan gaan ons daar so skryf 10 Juli 2020. Goed. Dan gaan ons na die linkerkant van die bladsy toe. Aan wie gaan ons dit rig? Hulle sê, gebruik hierdie advertensie in die CV op die volgende bladsy om 'n dekbrief te skryf waarin jy aansoek doen vir hierdie naweekwerk. So jy gaan vir die troeteldierwinkel, jy rig die brief aan die bestuurder van die troeteldierwinkel. As daai blokkie net weggaan, daar staan dit. Goed, so nou weet ons, ons opskrif aan hierdie kant aan die linkerkant waar ons nou hulle adres gaan skryf, gaan ons sê die bestuurder, al twee met hoofletters. Dan onder die bestuurder, wat gaan ons dan doen? Dan moet ons skryf die naam van die winkel. So wat is die naam van die winkel? Wat is die winkel se naam? Hy het 'n verskriklike lang naam, so ek hoop jy is besig om hom te tik, Kyle. Mooi, as hy. Pote en vlooie troeteldierwinkel. So dit is die winkel se naam, so dit is nou moet jy ongelukkig moet jy maar daai hele een daar skryf. Goed. Dan onder hom gaan ons skryf die adres. Nou ons kan sien hier is nie 'n adres op van die winkel nie, so ons kan nou ons eie adres skryf. Wat gaan ons skryf en wat se dorp is dit? Verkieslik gaan dit dieselfde dorp wees as wat jy in bly. So anders gaan dit te ver wees om heen te ry. So dit gaan nog steeds Oos-London wees. So daar kan nou kan jy enige straat inskryf. Skryf bietjie vir my 'n straat en 'n nommer neer. Dat ek kyk of jy dit reg skryf. Enige straat en 'n nommer. OK, as jy dit in Afrikaans gaan skryf, gaan dit wees Jacqueline Lawn. Avenue is Lawn en aan mekaar. Goed, so dis hoekom ek vir jou sê as jy nie Lawn, ja, en dit gaan aan Jacqueline wees. So jy gaan dit nie apart skryf nie. So enige iets Lawn, straat, enige iets wat vir jou sê van 'n straat is altyd vas aan die woord voor hom. Goed. So as jy sê Jacqueline Lawn, gaan daar nie 'n spasie wees nie. Ja, net so. Jacqueline Lawn 9. So jou nommer gaan na Jacqueline Lawn wees. Goed. Dan Oos-London en dan jou selfde kode as wat jy gebruik het, want dit is ook 'n straatse adres, so 1, 2, 3, 4 en ja, en dis al. Dan gaan jy 'n spasie ooplos, dan gaan jy sê, hulle sê daar skryf 'n brief aan die bestuurder. So kom ons, nou weet ons nog steeds nie, is hierdie bestuurder 'n man of 'n vrou nie. So ons gaan skryf, hoe gaan ons brief begin? Aan wie gaan ons dit skryf? Hoe gaan ons begin? Dit ons begin altyd 'n formele brief met geagte. So ons gaan sê geagte meneer of mevrou. Goed, so ons weet nie of dit 'n man of 'n vrou is nie, so ons gaan daarso skryf geagte meneer en dan 'n streepie vorentoe streepie of mevrou. Goed, so dis hoe ons om begin. Dan 'n spasie oop, dan gaan ons daarso skryf hoekom ons die brief skryf. So hulle sê hierso, jy doen aansoek vir die naweekwerk. So dan kan jy daarso skryf aansoek vir naweekwerk. So dit kan die naam van jou brief wees. Dan weet hulle as hulle hom oopmaak, o, okay, hierdie ou se brief gaan oor die werk wat ons geadverteer het. So jy skryf aansoek vir naweekwerk en jy onderstreep dit, laat dit mooi uitstaan dat mense dit mooi kan sien. Goed, dan gaan jy 3 paragrawe hê.
So, jou eerste paragraaf gaan jy sê, waar het jy die advertentie gesien? So, jy gaan sê nou maar sê, ek het die advertentie onder, oh, hulle sê, so jy die advertentie in die winkelvenster gesien, dan sê jy daar. Wat sê dit onder die beeld in die haakies? Waar is jy nou? Waar is jy nou onder die beeld in die haakies? Onder die hond. Hoe kan jy nie sien nie? Ok, wacht, laat ek hom bykie opskuif. Hey, wacht. Ek gaan hom net gaan opskuif vir jou. Laat ek net gaan hier uitgaan, uit full view. Hey. En dan gaan ek hom weer... Goed, kan jy nou beter sien, Kyle? Ok, ek gaan met eers so los, laat ons net, net eers hier oor praat, hoor. Goed, so nou sê hulle vir ons, so hulle het nou hier gesê, ons het hier die advertentie in die winkelvenster in die troeteldierwinkel gesê. So nou in ons eerste advertentie, ach, in ons eerste paragraaf gaan ons sê, ek het julle advertentie, of ek het u advertentie, want is ons nou formeel, in die winkelvenster gesien, en ek stel baie belang in die werk. Dan kan jy in jou volgende paragraaf sê, ek het gedurende vakansies ander mense se troeteldiere al opgepas en ek is baie lief vir diere en dit is hoekom ek graag by julle troeteldier by u troeteldierwinkel wil werk. Ek het 'n passie vir diere en ek is nie bang vir slange sê nou maar nie. Want party troeteldierwinkels het slange en spinnekoppe en allerhande goed mos. En dan jou laaste paragraaf kan jy sê, ek, want hulle sê daar van belangstelling, so jy kan daarso sê, ek is mal oor die natuur en om fiets te ry, en om tussen diere te wees, en dit sal vir my heerlik wees om by julle te kan werk. Goed, dan gaan jy een slotsin hê, iets soos, ek hoop om gauw van u te hoor oor die werk, en dan gaan jy het spasie ooploos, en dan hoe gaan ons hom afsluit? Sê gauw vir my, hoe sluit ons nou weer 'n formele brief af? Jy gaan nie sê groete, of liefde, of so iets nie, wat gaan my sê? Goed, jy gaan sê, die iwe, so die, en dan volgende woordkie iwe, al twee met hoofletters, die iwe. En wie is die iwe? Dit is jy. So jy gaan sê die iwe, en dan jou naam onder dit, Tabu, o, dis mos hierdie ou nou, Tabu Benadi. Goed, want jy skryf vol, jy maak asof jy Tabu mos nou is, so jy gaan daar skryf die iwe, Tabu Benadi. En dan kan jy jou selfoonnommer ook, nee, jy kan maar net skryf Tabu Benadi, jy hoef jy die volle name te skryf nie. En dan kan jy jou selfoonnommer ook onder dit skryf, sodat hulle jou kan bel, en jy kan selfs ook daarby skryf, nee, jy gaan nie een referent byskryf nie, jy gaan net jou dekbrief hê, want jou CV gaan saam met jou dekbrief gaan. So daai klein CV-kie wat hy nou daar geskryf het, dit is sy CV, so hierdie dekbrief wat ons nou geskryf het, gaan saam met daai CV gaan. So as hulle iemand wil bel, gaan hulle sien daar, o, hulle kan daai meneer Basil Erlang bel, of so aan. Goed. Verstaan jy die dekbrief, Kyle? Sal jy hom kan doen in die eksamen? Want dit gaan tussen 'n dekbrief wees, of 'n brief van die pers, maar jy moet net onthou, dit gaan maar net oor die formaat van die formele brief. So, onthou jou twee adresse, links en rechts, jou adres, en dan die ou vir wie jy skryf sy adres. As jy vir 'n koerant of 'n tydskrif skryf, gaan jy skryf vir die redakteur, en dan die naam van die tydskrif of die koerant. As jy vir 'n winkel of iets gaan skryf, gaan jy skryf vir die bestuurder, en dan die bestuurder of die winkelse naam. Dan gaan jy altyd skryf geagte meneer of geagte mevrou en dan die naam van jou brief, waaroor het gaan. As jy aansoek doen vir 'n werk, gaan jy dit daar skryf.
as jy klagte het, gaan jy dit daar skryf, of as jy iets wil sê, as jy oor iets skryf, dat jou naam van jou brief, jou titel kom dan daar, en jy onderstreep dit, dan het jy 3 paragrawe, kort paragrafies, waaroor het gaan, en dan eindig jy met 1 sinnetjie, 'n slotsin, en dan die iwe, en dan jou naam, of as jy 'n skuilnaam gebruik, as jy bijvoorbeeld 'n klagte of iets skryf, wat jy nie jou eie naam wil gebruik nie, dan skryf jy jou skuilnaam. Goed, so dit is dan die formele brief, wat eintlik baie maklik is, nee. Goed, ek wil net gaan weer teruggaan na die volskerm toe. Goed, so, ek sien ons tyd is verby, maar dit is, hulle sê ook maar net hierso van 'n dekbrief, wat 'n dekbrief is, soos wat ek vir jou gesê het, hy kom voor 'n CV in, en jou CV sê dan, gee dan meer inligting oor jouself. Goed, daar is die sosiale media skakels, jy ken hulle daarom nou al, as jy enige, jy het gister iets gemis, so jy kan gaan kyk op YouTube's Africa 10 Geeks, as jy dalk wil gaan kyk daarna, en dan gaan ons maandag aangaan, ek hoop ek sien jou, en jy moet 'n heerlike naweek hê, en baie dankie dat jy die klas bygewoon het. Tot ziens, Kyle. Dis 'n plesier.